Februarie. Ons gehoorsaam die Vader se liefdeswet. 1 Februarie. Hoedanighede van Gods wet. Die bevel is betroubaar. Al sy bevelle is betroubaar, vasgestel is hulle vir altyd, vir ewig, uitgevoer in trou en opregtheid. Psalm 111 vers 7 en 8. Toe hulle geskape is, het Adam en Eva 'n kennis van Gods wet gehad. Dit is op hulle harte gedruk en hulle het verstaan wat dit van hulle vereis. Die wet van God het voor die skepping van die mens bestaan. Dit het by die toestand van heilige wesens gepas. Selfs engele moes dit gehoorsaam. Na die sondeval was die beginsel van geregtigheid onveranderd. Niks is uit die wet weggeneem nie. Op geen een van sy heilige voorskrifte kon verbeter word nie. En soos dit van die begin af bestaan het, so sal dit deur die oneindige eeue van die ewigheid voortbestaan. Ons plig om hierdie wet te gehoorsaam, moet die hoofstrekking van hierdie laaste genadeboodskap aan die wêreld wees. Gods wet is niks niets nie. Dit is nie geskape heiligheid nie, maar bekendgemaakte heiligheid. Dit is 'n stel gedragreëls wat genade, goedheid en liefde beskryf. Dit stel aan die sondige mensdom Gods karakter voor en sit duidelik die hele plig van die mens uiteen. Aangesien die wet van liefde die grondslag van Gods regering is, hang die geluk van alle intelligente wesens van hul volkome eensgesindheid met sy groot beginsels van geregtigheid af. God verlang liefdediens van al sy skepsels, diens wat uit 'n begrip van sy karakter voortspruit. Hy skep geen behaag in gedwonge gehoorsaamheid nie, en aan almal skenk hy vryheid van wil, sodat hulle hom vrywillig kan dien. Al sy bevelle is betroubaar. Alles wat op die gesag van mense gebou word, word tot niet gemaak. Maar wat gegrond is op die rots van Gods onveranderlike woord, sal tot in ewigheid bestaan. Die heilige verordeninge wat die Satan gehaat het, wat hy getraag het om te vernietig, sal oral in 'n sondelose heelal vereer word.